Space on the type. Veilig. Got it? Okay. Report. Dat is die sterke regheid. Weet, dat is my measurement, hè. Ek trek die sterke my regheid. Trek regheid, trek regheid. Ek wil nie regheid gaan nie, of dat is super sterk. Kom, oké. Hy is so... Kom ons sê, ons kat hom so... 85. Meter? Centimeter. 85 centimeter. Wat? Oké, okay, ik ga een beetje terugkomen. Oké, okay, die verre kan ik hier. Leg van die rubbiekies af, kijk, sit die hand een bietjie vir my daar. Hou hom stil. Onder die velletjie in, wag. Hulle velletjie se staf. Daar so sê, in. En gee gou vir papa daai, gee vir my die skannertjie aan. Ok. Ah, so sê hy. Perfect. En het besef sê, die korrie, easy is dat. Kom so, ja, maar by die kop, en as dit so, ek kan nie daar sien nie, nog een bietjie langer, trek hom een bietjie uit, want hy moest nou een bietjie gekrinkel. Ek wil sê, hy is so 90. Trek nog een bietjie die, Trek die matband uit. Nog, sien, nog. Hy gaan toe by 80, maar hy is so bietjie opgekrul, so 90. Ja. Kijk, hier toch. Hulle weet op 90 centimeter. Daar so. Kijk, daar is dit hoe lang jy is. Ook al papa, dit is een eisterkie. Kom hou vir ons vast. Kom om. Hy het die lys of iets en nie, niks hy skoon. Kan jy vat oor. Ander, het jy hom vast? Ja. Het jy, want jy moet die slang vast hou ook. Ok, baie mooi. Zet hom. Daar is ons chippie. Ons trek die vel so bietjie weg. We gaan hy net onder die velletjie in. Daar is hy in. Binnen in. Uit. Gemasseer. En ons kyk. Daar is so sy nommerkie. Geen pijn, geen mes, geen vas. Nee, rechts van hier gaan opneem. Laat ek gaan gaan. Ja, neem jou op. Gotcha. What a beautiful snake. Prachtig, nee? Ja, baie mooi. En wil ek nie, het gaan een beetje makkelijker wees. Eduard, kom doe ek met die measurement.
guys, hou maar by die koppie. Hy is mos nou 'n bietjie langer, ja. Lekker lente aan daar. Net 'n robbege. Ok, trek langer. Ek sal sê 1.10 120. 120. 1.2. 1.2. Skryf vir jou lente aan. 1.2 meter. Waar is haar inspuitingkie? Kom om, Eduard, ek wil vat jy gou vir hom vas. Bly haar. Kom. Sê as jy reg is, daarso. Vir papa. Ok, hom met die pyp, jy weet hom. Prachtig. Nou net chip ek vir jou, wat is jou nommer? Ok, gaat hom met die kante, hulle, ok, hom vir papa een bykie meer daar vast, los die sterkie, hom vir papa bykie meer daar vast, net onder die velletjie inkom, en hulle is nogal bedrywige oukies. Daar is hy onder die velletjie. Wacht. Kom. Hulle trek so stuif. Daar is hy. Perfect. Nou mes nou vas. Daar is ons boompie. Dankie my skat. Ek sit in die ongetje, en ek kan weer gaan. Dit skip nou gewoonlik maar so uit. Dit zijn waterkiesies op hulle. Ek heb die waterkies gemaakt. Hulle gaan anyone nou vir hulle toe. Ek maak dit. Is dit die kop of is dit?